Hey, broers en susters, hoop dit gaan goed en vertrou dit gaan goed met julle. 'n Bietjie praat oor 'n profeet uit julle opgerig. Die profesie van Deuteronomium 18 vers 15. Wat Moses sê, daar gaan 'n profeet opgerig word vir julle. En of hy erken was as daai profeet, Yeshua, dis van wie ek praat. Yeshua die profeet. Ons gaan lees 'n paar Bybelverse en kyk of dit wel so was of hulle hom so gesien het. Matteus 21 vers 11, kom ons lees. En die skare het gesê, dit is die profeet Yeshua van Nazaret in Galilea. Gaan lees die res vir konteks. Matteus 21 vers 46. En hulle het daarna gesoek om hom te vang, maar hulle was bang vir die skare, omdat hulle hom as 'n profeet beskou het. OK. Interessant, né? Lukas 24 vers 19. En hy vra hulle, watter dinge? En hulle antwoord hom, die dinge aangaande Yeshua van Nazaret, wat 'n profeet was, magtig in werk en woord voor Jahweh en die hele volk. Baie interessant. Johannes 4 vers 19. Die vrou sê vir hom, Meester, ek sien dat u 'n profeet is. Johannes 6 vers 14. Toe die mense die teken sien wat Yeshua gedoen het, sê hulle, dit is waarlik die profeet wat in die wêreld sou kom. Wat 'n profeet praat hulle van? Hoekom het hulle gewag en lyk dit klink dit asof hulle praat van 'n profesie? Sommige van die skare het toe hulle die woorde hoor gesê, hy is waarlik die profeet. Yes, baie interessant. Ek dink Petrus gaan ons antwoord. Kom ons gaan lees Handelinge 3 vers 22. Moses het inderdaad gesê, Yahweh jou Elohim sal vir julle 'n profeet verwek uit julle broers soos vir my. Hom moet julle hoor in alles wat hy met julle sal spreek. Deuteronomium 18 vers 15. Dis wat Paulus quoteer hier. Ons het dit nou gelees. Maar Stefanus quoteer dit ook in Handelinge 7 vers 37. Dit is die Moses wat aan die kinders van Israel gesê het, Yahweh julle Elohim sal vir julle 'n profeet verwek uit julle broers soos vir my, hom moet julle hoor. Hierdie verse bevestig dat Yeshua as 'n profeet erken is, beide deur die mense van sy tyd en sy disippels. Dit sluit aan by Deuteronomium 18 vers 15, waar Moses voorspel het dat Yahweh 'n profeet soos hy sou stuur. Kom ons gelees Deuteronomium 18 vers 15. Yahweh jou God sal uit jou midde, uit jou eie mense, 'n profeet soos ek laat voortkom. Na hom moet julle luister. Dis Moses se woorde. Moses verwys na 'n profeet wat Yahweh sal oprig uit Israel self. Hierdie profesie word dikwels gesien as 'n verwysing na Yeshua, aangesien hy 'n profeet was soos Moses. Hy het die wet gehandhaaf, onderrig gegee en Israel na waarheid gelei. Julle herken sekerlik hierdie woorde. Dit bevestig dat Yeshua nie God is nie, maar 'n gesalfde profeet van Yahweh soos Moses. Hierdie vers sluit ook aan by Yeshua se eie woorde van Matteus 15 vers 24. Ek is net na die verlore skape van die volk Israel toe gestuur. Dit wys dat sy sending gefokus was op die herstel van Israel, soos deur Moses en die profete voorspel. Liefde en groete. Ondersoek my woorde, gaan lees dit vir julleself. Moenie vat wat ek sê net as waarheid nie.